Goeiemôre mense. My naam is Annelien. Vandag het ons 'n baie baie belangrike topic wat ons mee gaan deel met almal wat hierdie boodskap sien. As julle dit sien, moet asseblief nie verby scroll nie. Want is baie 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 mense in Missionvale wat julle hulp nodig het. Almal op social media, as julle kan, asseblief staan by my. Dit hoef nie geld te wees nie. Dit kan enige ding wees, ou klere wat julle nie dra nie. Paar kossies wat julle nie brood nodig het nie. Paint, paintborstels, whatever, vensters vir die mense. Hier is mense wat regtig hulp nodig het. Dan het die army lus om die onskuldige foreigners in Korsten 'n harde tyd te gee wat 'n honest living maak. Want ons seuns hier in Suid-Afrika wil nie werk nie. Maar hulle kom nie hiernatoe om ons kinders te kom haal en hulle kom recruit om army toe te gaan nie. Hulle is besig om kak aan te vang en luister aan 'n Zulu king wat sê as home country. En die mense moet June al by hulle plekke wees, maar hy self, hy verkies dat hulle nou al gaan. So, ek weet nie wie se land is die nie. Die Zulu king sinne, haar ter waar hy bly of ek weet nie. Ek weet nie. Een van julle moet my maar reg sê, maar ek verstaan nie. So, ons wil nie werk nie. Hierdie mense kom maak 'n honest living vir hulle families daar ver. Want hulle kry ook swaar in hulle land. En on top of it all gee hulle, hulle is nog so goedhartig om vir ons Suid-Afrikaners werk te gee. Ons kan ook nie nou werk toe gaan nie. Want hulle kan nie gaan nie. Hulle kan nie hulle plekke oopmaak nie. Want die army as die Here Cyril. Cyril, asseblief. Laat die mense Missionvale toe kom en ons kinders kom recruit. Laat hulle army toe gaan. Dan is dit nog reg. Want die kak wat nou weer aangaan, weet ek nie. As julle xenofobia of as julle racist of wat nie. Want ons gaan ook na die mense se lande toe. En hulle treat ons goed.